bij Vira Nova's heel laatste online belevenis vir 2020. Nou, 2020 was omtrent een moeilike jaar geweest, maar het was rarig een groot voorreg om het saam te kon. Ja, nou ons is baie opgewonde, ons te verwachting vir wat die Here in store het en beplan vir ons as gemeente vir 2021 en dan ook vir vandag. You ever chose me has always been a mystery, and all my life I've been told I belong at the end of the line with all the other not whites, with all the never get it right, but it turns out they're the ones you've been looking for all this time, 'cause I'm just a nobody trying to tell everybody all about a song. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. Well, Moses had stage fright, and David brought a rock to a sword fight, and you Big 12 outsiders nobody would have chosen, and you changed the world. While the moral of the story is, everybody's got a purpose. So when I heard start talking to me saying who you think you are, I'm just a nobody trying to tell everybody all about a somebody that saved my soul. Ever since you rescued me and gave my heart a song to sing, I'm living for the world to see, nobody but Jesus. I'm living for the world. Kom ons kyk na Jesus se laaste baba verhaal uit Lukas 2 vers 21 tot 40. Nou toe die kindjie 8 dae oud was, het Josef en Maria hom laat besny en hom Jesus genoem, soos die engel gesê het hulle moes. As ouers se eerste kind 'n seentjie was, het hulle hom na die tempel toe geneem. Dit was deel van God se wet vir die Jode. So toe Maria reg was, het hulle na Jerusalem toe gegaan en volgens die Joodse wette het hulle offers gebring aan God om die kindjie aan God dan toe te wy. Nou in Jerusalem was daar 'n man gewees. Sy naam was Simeon. Die Heilige Gees het deur Simeon gewerk en hy het geweet dat hy nie sou doodgaan voordat hy Christus die Here sou sien nie. Nou omdat die Heilige Gees deur hom gewerk het, het hy ook daai dag tempel toe gegaan. Dieselfde dag as wat Josef en Maria vir Jesus na die tempel toe gebring het. Toe Simeon die baba Jesus gesien het, het hy hom in sy arms gevat en God geprys. Hy het gesê, Here, nou kan ek in vrede doodgaan, want ek het met my eie oë die kindjie gesien wat u beloof het. Hy sal 'n lig wees vir alle lande en in Israel groot en wonderlike dinge doen. Hy het ook vir Maria en Josef geseën en vir Maria gesê, baie mense in Israel gaan nie glo dat hierdie kindjie is wie hy sê hy is nie. Dit gaan jou baie hartseer maak, soos 'n swaard wat deur jou hart gesteek word, maar so sal mense nie kan wegsteek wat in hulle eie harte aan die gang is nie. Daar was ook 'n vrou met die naam Anna op daardie selfde tyd by die tempel. Nou Anna, toe sy baie jonger was, het sy vir 7 jaar lang getroud gewees met 'n man. Daardie man het ongelukkig afgesterf en sy het nooit weer getrou nie. Sy het haar lewe aan God toegewy, het hom gedien met vas en gebed elke dag en nag. Sy was al
84 jaar oud op die dag wat sy saam met Maria, Josef en Simeon by die tempel was. Sy het God geprys oor daardie kindjie en vir almal in Jerusalem vertel van hom, want baie mense in Jerusalem het gewag dat God moet doen wat hy beloof het hy sou doen. Toe Josef en Maria klaar was met alles wat hulle by die tempel moes doen, het hulle teruggegaan na Nazaret toe. Daar het die kindjie groot geword en sterk geword in die gees. Hy het baie wysheid gehad en God se genade was op hom gewees. Goeiedag vriende, dit is vir my 'n voorreg om hierdie oomblikke met jou te deel die laaste Sondag van 2020. En as ek dit sê, dan weet ek eintlik wat om aan te sê nie. 2020. Vir baie van ons een van die moeilikste jare van ons lewens. 'N jaar wat vir my laat voel ons het Jesus nou nodiger as ooit van tevore in ons leeftyd. Iemand stuur in die week vir ons 'n boodskap waar sy na die see kyk so oor die rotse en sy sien hoe skulpies vassuig teen die rotse en dit is toe vir haar beeld van wat ons moet doen. In hierdie stormagtige waters moet ons vassuig aan Jesus. Ons het hom nodig. Nodig om ons harte te bewaar, né, dat ons hoop sal hou, dat hy vir ons wysheid en insig sal gee wat om goeie besluite, watter besluite is nou goeie besluite. Ons het hom nodig vir genesing in hierdie tyd en kan ek net gou dit sê, vir my alle genesing kom van God af. Alles, maak nie saak of dit medisy is nie, alles is deur God geskep en as dit dinge is wat mense uit die skepping uitgebruik om mense gesond te maak, voel dit vir my dis genesing wat van God afkom en ons het Jesus nodig in hierdie tyd. Maar ek wonder hoe sal jy voel as ek sê Jesus het jou nodig. Meer as ooit van tevore in jou leeftyd het Jesus jou nodig. Ons kom nou uit 'n reeks uit waar ons gesels het oor Handelinge. Dis Lukas se tweede boek en hy begin die boek deur te sê, hierdie boek gaan oor wat Jesus nog steeds aan die doen is. En dan praat Jesus oor die koninkryk van God en dan word Jesus in die hemel ingeneem. Anders as wat ons verwag. En dan gee Jesus vir mense sy gees en hulle begin werk in hierdie wêreld doen. Anders as verwag. Maar dis hoe Jesus werk, lyk dit vir my. Hy het mense nodig. Hy roep mense. En dit pas vir my by Lukas se eerste boek. Want hoe skryf Lukas al hierdie verhale rondom Jesus se geboorte? Gaan oor God wat 'n mens word. Dit lyk vir my dis hoe God wil werk in hierdie wêreld. Deur mens wees. Dis hoe hy sy koninkryk bring. Dit lyk vir my of die Skepper die skepping so geskep het. Ons het baie daaroor gepraat hierdie jaar. Hemel en aarde. En die enigste manier wat sy hemelse koninkryk aarde toe kan kom is deur 'n mens. Jesus het jou nodig. En vriende, die familie van Abraham, die familie wat die Skepper God geskep het, die familie wat nou teenwoordig is in al hierdie verhale rondom Jesus se geboorte, dis hoe daai familie geglo het. Toe God mens word, toe God na hierdie wêreld toe kom, is hy die een wat sy koninkryk bring. Hy's hier om dinge reg te maak. Dis soos Maria sing. Hy ruk nou magtiges van die trone af en hy gee vir die hongeres die vettigheid van die land. God kom om dinge reg te maak. Wat daai familie ontdek het, is dis heel anders as wat hulle verwag het. So anders dat hulle op 'n stadium nie meer geglo het nie. Maar dit voel vir my Ons die hedendaagse familie van Jesus, moet leer by hulle. Want ek en jy het ook idees oor hoe dit sal wees as God in hierdie wêreld werk. En miskien lei ons idees ons nie na 'n plek toe wat vir ons sê, Jesus het ons nou nodig nie. Miskien het ons kategorieë geskep. Dit voel vir my, in ons slimmigheid, het ons kategorieë geskep. Ons het politieke wetenskappe, ons het sosiale wetenskappe, ons het natuurwetenskappe, ons het ekonomiese wetenskappe en dan het ons godsdienswetenskappe. En as ons oor Jesus dink, in ons westerse wêreld, dan sit ons om in daai kategorie, daai boksie, godsdienswetenskap. Nou Jesus het nog nooit goed in 'n boksie gepas nie, die koninkryk van God ook nie, maar die punt is in die wêreld van daai tyd, die wêreld waarin Lukas hierdie verhale skryf, was daar nie sulke boksies nie. Augustus, die keiser, is die politieke leier.
Hy is ook die hoofpriester van die Romeinse godsdienst. Hy is ook die een wat baie aanbid word. Keizer aanbidding. En dan is hy die een wat die mense nou laat inskryf vir belastingdoeleindes. So in watte boksie wil jy die keizer sit? En dis is Lukas se hele punt. Dis nie Herodes nie. Dis nie Augustus nie. Dis Jesus wat God se Christus is. God se koning. En miskien is het tyd dat ek en jy 'n vraagteken sit agter al hierdie boksies. Want dit kan maak dat ons die boodskap oor Jesus mis. En dan dat ons mis oor die belangrike rol wat ons nou het om te speel. So ek wil jou uitnooi om hieroor te dink. Die boksies en Jesus en kategorieë en wat dit beteken om in Jesus te glo. En as ons nou vandag kyk na die laaste baba verhaal van Jesus, die laaste een, 'n baie belangrike een, voel het vir my, dis meer nodig as ooit van tevore, dat ons die boksies bevraagteken, want ons kom by die hart van die saak. Oké, okay, kom ons probeer dit ook prakties so verduidelik. So, jylle weet, een koala beer, het jy geweet, hy is nie eintlik 'n beer nie. So as jy in die kategorie van beer sit, gaan jy altyd bietjie sukkel, want ek bedoel, jy het 'n bruin beer of 'n polar beer, of jy het al die gevaarlike diere, en dan het jy 'n koala beer, en het pas net, ja, verstaan jy hom net nie heeltemal nie. Maar as jy hom in sy regte kategorie sit, kan jy verstaan hoekom hy 'n dier is, wat ure en ure slaap, en altyd net blare eet, en in 'n boom chill. Hy is net iets heeltemal anders, want hy is nie in die kategorie van 'n beer nie. Net so is dit belangrik dat ons vir Jesus, vir God, in die regte kategorie sit. Sodat ons reg kan verstaan wie en wat hy is, wat hy kom doen het, sodat ons reg kan verstaan wie hy is. Hy is nog altyd, was nog altyd en sal altyd wees wie hy is. Ons het nodig om ons manier van dink te verander, om hom in die beste, regte kategorie te sit. Dis al hoe ons hom werklik gaan kan verstaan. Kategorieë is baie belangrik. As ons in 'n klas sit, wil ons tog nou weet van watter vak is ons nou besig om te leer. Wat is die vakgebied? Interessant, as Lukas hierdie boek skryf oor Jesus se, die eerste boek oor Jesus se lewe, dan begin hy dit deur te sê, hy wil hê mense moet sekerheid het oor dit waar hulle onderrig is in. Daai Griekse woordjie is die woordjie waar ons woordjie kategese vandaan kom. Ons leer, dis deel van ons geloof, ons leer. Maar waaroor leer ons? En vriende, dit voel vir my, as ons Jesus in 'n boksie bly sit van godsdienstwetenskap, gaan ons beperkte insig hê oor wie Jesus eintlik is en wat hy aan die doen is. Vandag nog steeds, dit was die boodskap van Handelinge. Jesus is nog steeds besig om dieselfde ding te doen as wat hy begin doen het in Lukas se eerste boek. So ek wil jou uitnooi om daai boksies te bevraagteken. En by insig uit te kom, ons het nog al die jaar begin, 2020 insig. 2020 sig is wonderlik, want dan sien jy goed. Maar 2020 insig is beter, want dan lewe jy goed. Insig is beter as sig, en al twee is baie beter as uitsig. Okay, ons spandeer miljoene rande aan uitsig, en ons kan vir geen geld in die wêreld insig koop nie. Dis 'n geskenk wat God gee. En daarom is hierdie verhale so belangrik, dat ons tyd spandeer om te sien hoe Jesus in hierdie wêreld ingekom het en wat hy kom doen het. Insig. En veral as ons dan kom by hierdie laaste baba verhaal. Dis asof Lukas opbou met al die boodskappe van die engele. Onthou jy 3 keer? Met al die profesieë, mense gevul met die Heilige Gees wat dinge sê oor hierdie kindjie en die boodskapper voor hom, Johannes. Die lofontploffings van vreugde, al daai dinge bou op en berei ons eintlik voor, want as ons nou by die laaste baba verhaal kom, kry die storie 'n donker kant. Want die lewe het 'n donker kant. Dis ewe skielike storie vol pyn. Hier's 'n man wat wag vir die troos vir sy volk. Hier's 'n vrou wat al langer as 60 jaar 'n weduwee is. Hier's 'n man wat sê, hierdie kindjie as hy oor Jesus profeteer, gaan 'n val en 'n opstanding lewe bring en self lewe. Dit gaan wees soos 'n swaard deur jou hart, Maria. Pyn, lyding, ja nog steeds vreugde, maar nou ook pyn en lyding. Vriende, deur die eeue was dit een van die groot redes hoekom mense getwyfel het in God.
Is God in beheer? Hoe komt dan al die pijn? Misschien is hij niet liefdevol nie. Ek denk dis een van die grootste redes hoekom mense twyfel in Jesus' koningskap nou al, dat hy die Christus is. Dis hoekom mense miskien sy koningskap uitskuif vir een dag of vir die lewe na die dood. Dis een van die westerse wêreldse gunsteling boksies. Jesus gaan oor die lewe na die dood. Soos iemand gesê, die lewe na die dood is belangrik, maar dis nie die einde van die wêreld nie. God het 'n plan met hierdie wêreld, hy wil sy koninkryk hierna toe bring. En ek denk baie keer as ons kyk na al die lyding, dan denk ons Jesus is seker nog die koning nie. En dis hoekom ons hierdie verhaal so nodig het. Want saam met al die vreugde en profesieë en boodskappe, is daar ook hierdie boodskap van die Heilige Gees. Daar's pyn. Hierdie koning en sy koninkryk kom met 'n storie van pyn en lyding. En ja, hierdie familie, hierdie Israel familie, hulle geloof, moes val, dit moes sterf. Die manier hoe hulle gedink het, Godse koninkryk in die wêreld inkom, moes sterf, sodat dit saam met Jesus nuut gebore kon word, toe hy uit die dood uit opstaan. Dit voel vir my, ek en jy gaan ook so pad moet loop. Ons het baie die jaar gepraat oor vooropgestelde idees, hoe ons dink God werk. En dan baie keer in sulke donker tye soos hierdie, lyk het vir ons of God nie aan die werk is nie. Hy is, maar het vat insig. En ek en jy gaan net by insig kom, as ons ook val en opstaan. Sterf vir ons idees, hoe ons dink God in hierdie wêreld moet werk. En opstaan saam met Jesus. Want sy koninkryk kom toe nie, sonder pyn en lyding nie. Daarmee wil ek jy sê, dat hierdie pyn en lyding in die wêreld kom van God af. Nee, vriende, die punt is, en ons het baie oor gepraat, oor lyding, in hierdie jaar het ons baie daar oor gepraat. Die punt is, die Bybel probeer nie lyding verklaar nie. Waar kom het vandaan? Die Bybel doen nie. Waar kom duisternis vandaan? Waar kom die bose vandaan? Die Bybel doen nie. Wat die Bybel doen is, dit sê vir ons, wat doen God? Wanneer daar lyding is, wanneer die boosheid die oorhand het, wanneer tye donker is, is God die een wat nuwe dinge begin. En die nuwe ding wat hy in Jesus begin het, wag om in ons wêreld gebore te word op nuwe maniere. Maar dit gaan vat dat ek en jy moet val en opstaan. Ons idees moet laat gaan oor hoe ons dink God werk, want meeste van die tyd, laat ons idees, hoe ons dink oor hoe God werk, ons nie voel, hy het ons nodig nie. Hierso sê die profeet vir Maria, daar gaan 'n swaar deur jou hart gaan. As jy Jesus in hierdie wêreld wil verteenwoordig en saam met hom lewe, gaan jy deel hê aan die pyn. Maar dit gaan nie pyn wees wat nutteloos is nie. God never wastes the pain of his children. Omdat Jesus uit die dood uit opgestaan het, kan elke situasie van pyn en lyding 'n tyd word waar ons kan val en opstaan. Nuut kan leer glo, met nuwe insig na die wêreld kan kyk, deur die bril van hierdie stories na die wêreld kan kyk vol van die Heilige Gees en sê ja, daar's donkerte, maar die lig het gekom en hy skyn en die donkerte kan nie die lig oorweldig. Maar dit vat nuwe oë, Heilige Gees oë, nuwe harte. En hier kom ons by die hart van die saak, letterlik. En hier het ons die grootste kategorie fout gemaak. Ek onthou hoe ek groot geword het met die prentjies. Het jy al Jesus die koning van jou hart gemaak? En dan word Jesus se koningskap net 'n privaat persoonlike belewenis, net 'n privaat persoonlike spiritualiteit. Nee. Dis 'n kategorie fout. Jesus is die Christus, nie Augustus of Herodes nie. Jesus is hierdie wêreld se eintlike leier. Maar God weet dat wat hierdie wêreld nodig het, is dat mense se harte moet verander. Wat in die wêreld aan die gang is, wat ons nou doen, nou dat COVID die oorhand het, wat mense doen in hierdie wêreld is 'n refleksie van mense se harte. En daarom die swaar deur jou hart, Maria, sodat mense se harte, se gedagtes geopenbaar kan word. Want hierdie koning is koning. Vriende, hy is koning. Hy is klaar koning.
Jy maak hom die koning nie, ek maak hom die koning nie. Maar die manier wat hierdie koning werk, is hy wil ons harte in die hande kry. Sodat dit wat in die wêreld gereflekteer word, 'n refleksie van sy hart kan word. En dit is baie keer wat gebeur in tye van lyding. Asseblief hoor my mooi, God stuur nie lyding nie. Daar is lyding, en daar's te veel. Maar wanneer daar lyding is, omdat Jesus gesterf het en uit die dood uit opgestaan het, omdat hierdie Skepper God die lyding in hierdie wêreld op homself kom vat het, kan elke tyd van lyding 'n tyd wees waar ons harte geopenbaar kan word, waar sy lig in ons harte skyn, sodat duisternis uit ons harte uit kan gaan, sodat ons harte 'n refleksie kan word van sy hart. En sy hart is, want so lief het God die wêreld gehad. Ek wil afsluit. Ons het hierdie jaar 'n ander vertaling van Romeine 8 vers 28 ontdek. God laat alles ten goede meewerk. En ek wil graag vinnig net saam met jou hardloop. Paulus skryf oor lyding, Romeine 8, hier van vers 16, 17 af. En dan sê hy, daar's 'n heerlikheid wat kom, wanneer God alles nuut gaan maak. Self die skepping wag met reikhalsende verlange. Die skepping staan op tone om te kyk, is vandag die dag wat God alles nuut maak. Maar tot dan, tot die heerlikheid kom, sug die skepping. Dis in barensnood, dit het kraampyne. Hoekom kraampyne? Want nou, omdat Jesus gesterf het en uit die dood uit opgestaan het, kan alle pyne ook geboortes word. Die skepping sug. En dan sê Paulus, maar ons wat die Heilige Gees het, ons sug ook. En dan sê hy, en God wat die harte ondersoek, weet wat ons nodig het. En dan sê hy, en hier is die korrekte vertaling, ons weet dat in alles God ten goede werk saam met die wat hom lief het. Vriende, in hierdie tyd, kom ons gee weer ons harte vir die Here. Dat hy ons harte kan laat val en opstaan, nuut gebore kan laat word, dat ons ander idees, ander insig kan kry oor hoe werk hy in hierdie wêreld om dinge nuut te maak. En wanneer ons ons harte vir hom gee, dan kan ons saam met hom ons hart, hoe het kerkorgel gesing, gee jou hart vir Hielbrand. Gee jou hart vir die wêreld. Want dit is hoe hierdie koning heers. Hy kry mense se harte in die hande. En hy vul dit met sy liefde. En dan, in alle kategorieë, in alle sfere van die samelewing, begin hy sy invloed uitoefen. Gee jou hart vir Jesus, sodat ons saam met hom ons harte vir die wêreld kan gee. Ek nooi jou uit om na die volgende liedjie te luister en daarna sluit ons vandag se aanlyn belewenis af. Morning sun, light of creation, grassy field, a velvet floor, silver clouds, a shimmering curtain, his design, a perfect world. I'm amazed at all his talents, stand in awe of one so great. Now my soul begins to sing out to the source from which it came. And bless the Lord who reigns in beauty. And bless the Lord who reigns with wisdom and with power. And bless the Lord who
with so much love he can make a perfect heart. I'm amazed at all his talents standing in awe of one so great. Now my soul begins to sing out to the source from which it came, and bless the Lord who reigns in beauty, and bless the Lord who reigns with wisdom and with power. Bless the Lord who fills my life with so much love he can make a perfect heart. Bless the Lord who reigns in beauty. Dit is vir my 'n baie mooi lied wat Marius nou gedoen het, en in een van die weergawes is dit: You rain my life with so much love. Hier, you fill my life. En het voel vir my, dit is hoe die Here regeer, deur mense se lewens te vul en deur hulle die wêreld te vul. So ons wil so 'n bietjie verder gesels oor die week se skrifgedeeltes. Dankie Mirsha dat jy weer saam kuier, en dis dan nou die laaste een, die laaste baba verhaal, en ek wonder wat het vir jou uitgestaan. Dit was vir my 'n baie emosionele stuk gewees, en as ek kyk na die twee mense, Simeon en Anna, wat in die tempel was toe Josef en Maria vir Jesus gevat het, dan sien ek dat hulle al twee het vir Jesus gesien en geweet is hy. En dan as ek terugdink, dan besef ek toe Elisabeth swanger was met Johannes en Maria stap in, toe het sy Maria se stem gehoor en geweet, Maria is die moeder van die Here. En as ons kyk na die herders, die engel het vir die herders 'n teken gegee, en hulle het die teken gehou en gevolg, en toe hulle die teken sien, toe weet hulle dis Jesus. Ja. En net so met Simeon en Anna ook, toe hulle vir Jesus sien, toe weet hulle dis hy, en dit het nogal 'n begeerte in my hart wakker gemaak om ook so te kan hoor en sien, so in tune te wees, en om te weet, om daai tipe verhouding te hê, net om te weet. Ja, ja. Om in tune, ek hou van om ingestel te leef. En ek wonder, is daar iets uit hulle story, Simeon en Anna se story, wat vir jou help om te dink, hoe leef 'n mens so 'n lewe? Well, hulle het, soos dit sê, hulle was baie by die tempel gewees. Anna het die Here gedien deur te vas en te bid. Simeon was sy hele lewe lank so opgewonde vir Messias se koms gewees. So hulle het gelewe met die woord, hulle het gelewe met die storie, en ek kan net dink dat dit is hoe mense doen om werklik met die storie en met die Here 'n verhouding te hê. Ja, en dis so die begeerte van ons harte oor die seisoentyd, dat die stories nie net by Kerstyd sal bly nie, maar dat dit iets is waarmee ons sal leer leef. En deur die bril van die stories na die wêreld kyk, ook soos dit nou is, want die Here is nog steeds aan die werk. En die wêreld was deurmekaar in daai tyd toe Jesus gekom het. God spesialiseer om in deurmekaar donker tye iets nuuts te doen. Wat vir my ook baie uitgestaan het, is hulle verwys baie na Jesus as die lig. So baie. Ja. Ja. Die lig in die donkerte. Ja, en dit het vir my baie laat dink aan ons simbool, die Kers, en hoe spesiaal die Kers net weer vir my geraak het. Daai lig. Ja. Kersfees, so moenie die Kers by Kersfees los nie, asseblief nie, leef hom verder. As hy ou dan ook 'n bietjie gesels oor Maria. Ek weet toe ons nou die keer oor Maria gesels het, het sy nogal 'n groot indruk op jou gemaak. En hier sê Simeon, daar gaan 'n swaar deur jou hart gaan. Ja. Om ja te sê met jou hele wese, met jou gees en siel, die verhouding wat sy met God moes gehad het, en hoe ongelooflik spesiaal sy moes gevoel het om gekies te wees. En die herders wat vir haar kom sê wat die engele gesê het, en hoe sy dit in haar hart bære, en nou word haar gesê daar sal 'n swaar deur haar siel gaan. Ja.
Ek meen, hoe val jy nie in een as jy dit hoor nie, ja. Maar wat soort type verhouding het jy met God om daar te kan staan en om iets anders in dit raak te sien dalk, om anders daaroor te voel dalk, as wat ek sou. Ja. Ja, want het voel nogal zwaarderig. Ja. En dit is, ek dink, deel van waar ons baie keer dit mis, het ons een prentjie het, dat as Godse koninkryk kom, as hy nou beheer vat, dan gaan alles net baie gemakkelijk en lekker uitwerk. Ja. Vir allemaal, happily ever after. En ons is nog nie daar nie. Nee. Ons is nog op pad so en toe, en deel van om Jesus te volg, is dat ons harte ook baie keer gaan breek. Maar mag dit dan die geleentheid wees, wat ons harte breek, vir goed wat sy hart breek. Ja, dit is dan die einde van die besonderse tyd. Dankie dat ons kon gesels. Ons het geen afkondigings vir die rest van 2020 nie. So hou die spasie dop vir afkondigings vir 2021, maar miskien kan ons dan die hele seisoen tyd eindig met een gebed waar ons self ook aan die Here toewy en vir hom ja sê, soos Maria, en ons harte vir hom gee. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat u Godse hart kom wys het. Dat Godse hart een gesig gekry het en dat ons in u gesig sien hoe en wie God is. En Here, ons bring ons harte na u toe. Ons bid dat u ons harte een refleksie van u hart sal maak. Vul ons met u gees. Regeer in ons met u gees, met u liefde. Sodat ons refleksie van u in hierdie wêreld kan wees. Help ons, Here, om so 'n verhouding, so pad met u te stap, dat ons u kan sien en hoor, elke dag, selfs in hierdie donker tye waarin ons leef, want u is die lig. Ons prys u, Here Jesus. Amen.